Baie welkom. Baie baie welkom by die Legacy Builder program. Ek wil net gou seker maak, kan julle almal my hoor? Ja, ek kry hartjies. Hartjies beteken julle kan vir my hoor. Baie welkom. Ek sien so uit daarna om vanaand so 'n bietjie tyd saam met julle te spandeer. Welkom by die Legacy Builder program. En hierdie program gaan daaroor om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Ek wil net gou my skerm reg kry. Michelle O'Neil het die Legacy Builder program geskep en toe sy dit geskep het, was haar droom en haar gedagte agter dit om families reg oor die wêreld se lewens te sien verander deurdat hulle bemagtig word om 'n nalatenskap te bou, 'n sterker familie. Maar die rots onder 'n sterker familie is altyd ons hemelse Vader. So voordat ons verder gaan, kom ons bid net gou saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om vanaand te kan gesels oor die Legacy Builder program. Vader, voordat ons begin, wil ons net kom verklaar dat sonder U kan ons niks doen nie, maar met U is ons tot alles in staat. En daarom vra ons dat U vir ons wysheid en insig sal gee vanaand terwyl ons gesels oor hierdie program en wat dit alles behels, Vader. Vader, ons bid oor elke persoon wat vanaand hier teenwoordig is. U perfekte wil en daai Jeremia 29 plan wat U het vir ons lewens. Ons vra dit en ons bid dit vanaand. Maar as jy net op mute. Amen. Ek nie erger gaan nie. Welkom julle. Gits, ek wil net gou vra, sal julle net julle mikrofone afskakel sodat ons nie 'n klankversteuring het nie? Of jy kan net jou mikrofoon mute. Daar sy. Virginia, jou mikrofoon is aan. Ek gaan hom net gou mute. Daar sy. So hou net asseblief dit gemute en dan gaan ons lekker klank kan hê. Nou kom ons gesels gou-gou oor die Legacy Builder program. Dit gaan oor familie. Heel eerste. Hy is dit hom af. Hy ras. Ag, ekskuus Virginia, sal julle daai mikrofoon afhou? Dankie. Dankie. Familie gee betekenis aan ons lewens, want sonder familie is self sukses dol leeg. Ons kan nie sukses hê sonder familie nie. En dis die netwerk wat ons vang. 'n Familie moet finansies hê omdat dit 'n sleutel is tot 'n veilige, gelukkige en 'n volhoubare lewe. Dit gee ons die vermoë om vir mekaar te sorg, drome te bou en met vrede in ons harte te leef. Wie van julle beleef dit? En ek is seker almal wat vanaand hier teenwoordig is, kan sê een of ander tyd in elke familie se lewe, wel, die meeste van ons, is daar 'n tekort aan geld. En wat gebeur wanneer daar nie finansies is nie? Dit affekteer letterlik die hele familie. Ons kan nie uitstappies hê nie. Daar's nie 'n naweek weg nie. Daar's nie braaivleis partykeer nie. Ons kan nie dieselfde verjaarsdagpartytjie hou nie. So, dis noodsaaklik vir 'n familie om genoeg finansies te hê om te kan drome bou. Sonder finansies is dit net eenvoudig nie moontlik nie. Nou ons het 'n span begin so 'n paar maande gelede op WhatsApp en dit het geeskaleer en gegroei en vandag is ons 730 mense wat ons eie aanlyn besighede klaar opgestel het. Afrikaanse mense, die meeste van ons is hier in Suid-Afrika. Daar's so een of twee in Australië en in Nieu-Seeland en in Amerika wat ook op ons groep is. Maar ons ondersteun net mekaar. Ons verdien nie kommissie van mekaar af nie. Maar ons het almal een doel in gemeen en dit is om ekstra geld te verdien aanlyn vir ons families, vir ons gesinne. En wat was ons doelwitte? Wel, die eerste ding wat almal van ons wil hê en wat ons aan werk, is meer vryheid. Jou eie baas. As jy jou eie baas is, en dis ons almal se doelwit aan die einde van die dag, dan is jy vry om elke dag jou tyd te spandeer soos wat jy wil en jy's vry. Jy hoef nie verlof in te sit nie. Jy hoef nie te vra of jy Vrydagmiddag kan afkry om vroeër weg te gaan die naweek nie. Jy het absolute vryheid. Meer tyd saam met ons families. Ons droom en ons droom om 'n 2 ure werksdag elke dag te bestuur en ons kry dit reg, baie van ons. Maar as jy 'n 2 ure werksdag het en jy kan die res van die dag tyd saam met jou familie spandeer, dan kan jy verhoudings bou en jy kan regtig 'n sterk familie op daai manier bou. Meer geld. Ons verdien in dollar en dit maak dat ons meer geld kan inbring vir ons families. Kwaliteit lewe, werk waar en wanneer ons wil, minder skuld. Baie van ons se doelwit met hierdie is om skuld te delg, want ons wil nie meer skuld hê nie. En dan 2 ure per dag. Dis ons doelwit, is om 2 produktiewe ure te hê per dag waarin ons genoeg geld maak en dan die res van die dag kwaliteit lewe te leef. En dit is wat ons reg kry en ons gaan dit vanaand met julle deel. So ons visie en ons missie is om 'n nalatenskap te bou vir ons families en in ons span wil ons ook graag wenners kweek. Nou ons het elke Maandag aand 7 uur opleiding. Ons het elke Donderdag aand 7 uur 'n gratis live webinar, net soos hierdie ene, elke liewe Donderdag aand. Nou net so 'n paar mense in ons span wat ek gou aan julle wil voorstel. Andrea Dievenage het hierdie week 'n $100 sale gehad by haar 9 to 5 job en sy skryf: "Dankie Abba Vader, dankie vir groot en u magtige hand in ons lewens. My koppie loop oor, die dankbaarheid is eindeloos." So Andrea werk nog steeds van 9 tot 5, maar sy spandeer 2 ure per dag om vir haar 'n ekstra inkomste te bou. Nou $100 is die profijt wat sy gemaak het. Dis omtrent so R1700. Chantel Berg. Sy het geskryf: "Nog 'n $300 met 'n KFC koffie. 'n Koffiedate saam met 'n vorige kollega en ek het daar uitgestap met 5180 meer in my rekening. My hart wil uit my bors klim. Hierdie is my eerste maand wat ek geen salaris gaan kry vir my vaste werk nie en 3 dae voor payday het ek my volle salaris gemaak. Hoe werk die Here se timing? So betyds vir my debietorders. Dankie Jesus." Is dit nie amazing nie? Dan het ons vir Gerna Rousseau. Sy skryf hierdie week: "$300 terwyl ek kwaliteit tyd saam met my pa spandeer. Ek het so 'n lekker date met my pa gehad vandag in die Weskus. Op pad terug huis toe, terwyl ek so lekker oor die vlaktes uitkyk, kry ek die boodskap: Ek het besluit om te begin met die $300 USD plan en nie lank daarna nie toe kom die ping. Mense, ek kan dit nie beskryf nie. Ek is so dankbaar. God het my absoluut kom verras vandag. Presies 21 dae vanaf ek oor begin het en die A-span strategie begin volg het, het ek 'n verkope gekry. Hierdie strategie werk." So dit is wat ons reg kry in 2 ure per dag, julle. In die laaste ene, Jolanda Nel, $400 teen 3 uur in die oggend. Die lekkerste gevoel om 3 uur in die oggend ping op jou foon te kry vanaf jou FNB bank en jy het so pas nog 'n gesin se lewe kom help verander, om dan te besef ek het binne minder as 24 uur $400 verdien wat net so onder die R7000 is. Julle, dit gee al die eer aan Abba Vader, die Skepper wat my hierdie plan gebring het. Nou, my naam is Renet en vir die wat my nog nie ken nie, en ons bly in Tzaneen en ek het in 13 maande gelede ook in die kombuis gesit en bid een oggend vroeg en gevra: "Vader, gee vir my 'n plan om ekstra inkomste te verdien aanlyn," en hierdie selfde plan wat almal hier volg, is wat ek ook volg. En dis hoe ons vir ons gesinne 'n nalatenskap begin. Nou, wanneer jy jou eie besigheid wil begin, nie almal kry dit reg om 'n eie besigheid te begin nie, want dit verg kapitale uitleg, opstelkostes, voorraad, operasionele kostes soos salarisse, met baie risiko wat jou uitmergel, lang ure weghou van jou familie af. Dit hou jou vas vir ure. En baie keer het jy nie 'n kwaliteit lewe op daai metode nie, want jy kan maklik 10, 11, 12 ure per dag werk. Ons het 'n nuwe bemarker in ons span, haar naam is Rashay. En sy deel vandag met my, sy het bedank by haar werk. Nou sy het gewerk van 7:30 in die oggend tot partykeer 7 uur in die aande. En die rede hoekom sy bedank het en sy doen hierdie nou voltyds, is sy soek hierdie 2 ure werksdag, want sy het net gesê sy het nie meer 'n kwaliteit lewe nie. Sy werk party Saterdag ook en haar verhoudings het begin swaar kry daaronder. Die meeste mense werk vir 8 tot 10 ure per dag vir 15 000 of R20 000 per maand 'n salaris. Maar die lewenskostes bly opgaan. Het julle dit agtergekom? Gaan nou vandag en gaan koop kos. As jy R3000 se kos koop, is dit nie so baie nie. Dis regtig net 'n paar sakkies. So die lewenskostes bly al hoe duurder word. Selfs om 'n naweek weg te gaan, selfs om jou kar vol diesel of petrol te maak, is astronomies. Nou moet jy uitkom met 'n salaris. So mense wat vir 'n salaris werk van 8 tot 5, hulle kry nooit 'n kans om hulle eie besigheid te bou nie. Wat as daar 'n makliker manier is? Wat as jy 'n besigheid kan bou risikovry, met geen uitgawes nie, om jou familie by die huis, om jou droomlewe? Wat as jy jou droomlewe kan leef terwyl jy in net 2 ure per dag jou eie besigheid kan bou. Net 2 ure per dag. En daai 2 ure is opgebreek in 10 tot 15 minute sessies, net soos wat jy verkies deur die loop van die dag. Met ander woorde, jy hoef nie daai 2 ure vas te maak aan mekaar nie. Jy kan 10 minute hier, 20 minute daar, 30 minute vanaand, net soos jy wil. En die res van die dag is om jou droomlewe te bou saam met jou gesin. Imagine dit, julle. So Retief Kirsten het hierdie week, hy's ook in ons span en hy's 'n super cool pappa van die Kaap af. En hy het hierdie week in ons groep geskryf: "$500 terwyl ek my naweek geniet. $500 gemaak terwyl ek en my gesin in die winkels loop. Ek kon die naweek drie gesinne help om daai eerste stap te vat om uit hulle situasie uit te kom." Want onthou, baie van ons gesinne is in daai situasie van rekeninge is agter, die Desember vakansie lê voor. Ons gaan nie vakansie hou nie, want daar is nie ekstra geld vir vakansie nie. So hy skryf hier, ek het drie gesinne gehelp om uit hulle situasie uit te kom. Vir my gaan dit nie meer oor om 'n goeie inkomste te maak nie, maar om hierdie program met mense te deel en te sien hoe hulle ook sukses behaal met dit. That is priceless. Amen. En dis wat gebeur. Gesinne se lewens verander met hierdie program. Felicia Desmond skryf $900 terwyl ons 'n familie het. Ek wil net gou seker maak, is my klank nog oukei? Okay? Kan julle my nog hoor? Renet, kan ek jou net vinnig in die rede val? Ek vra hartlik om verskoning. Dit lyk vir my een van die mense het nou laat weet daar is so 53 mense op 'n ander link op 'n webinar. Ek dink iewers het daar iets verkeerd gegaan. As daar 'n moontlikheid is dat ons net vir hulle hier kan inkry. Oh my word. Ek weet nie hoe dit gebeur het nie, maar O, gits. Ag shame, dis nou baie erg. Ekskuus, man. Wat ek gou kan doen, ag, ek is so jammer oor dit, julle. Wat ek gou kan doen, is ek gaan dit op die groepe moet adresseer gou-gou. Kom ek kyk net gou-gou. Baie dankie. Gits, dit gaan 'n moeilike ene wees om nou gou reg te stel. Hou net so 'n oomblik aan, julle, ek is nou weer by julle. Byt net gou vas. Renet, ek sal gou-gou die link uitstuur na die groepe toe. Ag, dankie, Natasha, baie dankie. Ek sal dit so waardeer. Dan kan ek aangaan. Jy's 'n superster. OK, ag, ek vra so groot om verskoning oor daai glips wat ons daar gehad het. Goed, so Felicia skryf hier $900 terwyl ons 'n familieete het. Ek het in Ruin gewerk en gebid dat Abba Vader vir my 'n seil sal stuur, maar toe gaan ek aan met my dag en kuier saam met my moeder. Daai aand, terwyl ons familieete het, toe kom die $900 seil deur. Ons dien 'n groot God. Is dit nie amazing nie, julle? Dis absolutely amazing. Terwyl hulle 'n familieete het. So, net voor Natasha aankom, hoekom is hierdie anders? Hoekom is hierdie anders as ander geleenthede? Jy hou 'n 100% profijt met wat ons noem master resale rights. Jy jaag nie kliënte, vriende of familie nie. Jy het geen tegniese vaardighede nodig nie. Imagine jy het 'n 100 tot 'n $900 profijt met een transaksie in een dag. Hoe sal dit voel? Imagine dit net vir 'n oomblik. Dis verskriklik baie geld, veral 'n $900 transaksie in een dag. Nou, 'n $100 is 'n R1700 in een dag. $300 is R5200 in een dag. $600 is R10,000 in een dag. Dis absolutely amazing. Ek wil net gou-gou hier oopmaak. Daar sy, ekskuus julle. My skerm het nou so bietjie kleiner gegaan. Daar sy. En $900 is R15,500 profijt in een dag, want jy kry 100% profijt op die produkte wat jy bemark. Nou hierdie is 'n stap vir stap blueprint plan wat jou help om binne net 2 ure per dag 'n winsgewende aanlyn besigheid te begin, te laat groei en outomaties te laat werk. So jy hoef nie bekommerd te wees nie. Jy gaan 'n stap vir stap plan volg en ons noem dit die blueprint plan, die Passive Daily Blueprint plan to Daily Pay. Want die ding is, wanneer jy 'n besigheid het wat aanlyn vir jou werk, dan kan jy elke liewe dag geld maak. Julle, imagine gou-gou hoe dit moet voel. Om elke dag geld te maak. Elke liewe dag 'n transaksie op jou webwerf. Nou dit is die doelwit waartoe baie van ons bemarkers werk, is om elke dag 'n transaksie te hê. En dis absoluut moontlik met die Passive Daily Pay Blueprint. So die sleutel hierso is master resale rights. Master resale rights beteken jy kry nie kommissie op die produk nie. Jy kry herverkoopregte. Elke keer wat jy die produk verkoop, hou jy 'n 100% van die profijt. Elke keer. So sou jy affiliate commission verkies op 'n 100% profijt of 'n 100% profijt? Want wat gebeur is, wanneer jy iemand anders se produk bemark, kry jy gewoonlik kommissie op daai produk. So hulle sal gewoonlik vir jou 'n 10 of 'n 20 of 'n 30% kommissie gee. Maar die verskil is, met master resale rights werk jy nie vir 'n maatskappy nie. Jy koop vir jouself master resale rights en jy begin jou eie besigheid en daarna het jy die reg om daai produkte verkoop teen 'n 100% profijt. So jy werk nie vir 'n maatskappy nie en jy kry nie kommissie nie. Dis jou eie besigheid. Nou, voordat ons verder aangaan, ek wil net gou so 'n bietjie teruggaan, wil ek gou vir julle voorstel aan 'n ouma hier in ons span. En sy is vir ons baie kosbaar. Baie keer gee sy selfs vir ons opleiding. Ons het Maandag aand 'n klas gehad saam met haar waar sy vir ons bietjie meer geleer het oor haar bemarkingsmateriaal en TikTok. Sy's nou al soos 'n expert in die Legacy Builder program en in digitale bemarking. En ek wil haar graag aan julle voorstel om haar storie vir julle te vertel. Latasha, is jy daar? Hallo Renet, ja, ek is hier. Ek weet nie baie is my baie is Oh, my ek kan jou hoor. Ek kan jou hoor. Baie baie welkom. Baie dankie, Renet, baie dankie julle almal. Hallo, ek hoop julle het almal 'n wonderlike dag gehad en dat julle nou so 'n bietjie lekker gaan kuier saam met ons. Renet, val ek sommer weg? Asseblief, val weg. Okay, goed. Okay, so my naam is Natasha. Ek doen nou 2 jaar digitale bemarking. Ek het op die 19de Oktober 2023 het ek my eerste digitale program gekoop. En ek was baie senuweeagtig geweest. Ek het nog my eerste video wat ek geskiet het in my kar, wat ek so op senuwees was, wat ek gesê het ek gaan vandag my blueprint koop, nê? Nee? En ek het nie 'n idee gehad wat ek koop nie. Ek het net geweet ek het dringend geld nodig. Ek was ongelukkig in 'n situasie gewees waar ek finansiëel baie swaar gekry het. Ek het vir my werk genader en gevra, wat is die kanse dat ek 'n 2 of 'n R3000 verhoging kan kry, want dit is actually al wat ek nodig het. Ek het net daai bietjie ekstra nodig gehad om nog te kan survive. Hulle het vir my gesê, "Ja, natuurlik, ons sal jou salaris vir jou aanpas, maar die aanpassing gaan eers in Junie 2023 wees," en dit was 'n jaar te laat, nê? Nee? So ek het toe nou begin dink, okay, nou moet ek nou ander planne maak. Ek gaan moet verskillende opsies het ek oorweeg en op die einde van die dag toe scroll ek nog eendag, soos baie van ons nou maar doen. Ek kom van die werk af en ek scroll op TikTok en ek sien, wat hoor ek hier, ek kan dollars in Suid-Afrika verdien. Nou vir my was dit dadelik het ek geweet, okay, hierdie is dalk 'n oplossing vir my, want my broer, hulle het net vroeër daai jaar het hulle geïmmigreer Australië toe omdat hy nie werk in Suid-Afrika kon gekry het nie. Hy het vir 2 jaar werk gesoek en hy was onsuksesvol en hulle het die land verlaat permanent en dit was vir my verskriklik want dis my favourite boetie. Ek gaan vir julle sê, ek dink maar ek sien my wifi is nie te goed nie. Dit reën baie erg hier. So ek vra om verskoning as die wifi dalk 'n bietjie gaan dip. Maar in elk geval, my broer het geïmmigreer as gevolg van die werk kry in Suid-Afrika nie en toe dink ek wel, as ek dollars hier kan verdien, want ek het nodig om uit die land uit te gaan nie. En ek het begin bang, maar ek het begin. En dit was vir my baie erg geweest om in die begin op social media te gaan, want ek is eintlik 'n baie teruggetrokke, baie skaam persoon en ek sal nooit my opinie lig sommer in 'n geselskap nie. Ek is altyd die een wat smile en net stil sit op my plek en probeer ordentlik wees en nie sommer net. in your face wees nie. Dis glad nie wie ek regtig is nie. So ek moes myself geforseer het om my oor my eie beperkings te kom, want ek het een van twee keuses gehad. Ons het altyd twee keuses in die lewe. Gaan jy links, gaan jy regs, gaan jy die kant toe, gaan jy daai kant toe, gaan jy kans wag of gaan jy eerder bly? En ek het die kans gewaag en dit was vir my op die einde van die dag die beste besluit wat ek in my lewe geneem het. Want vandag is ek die ouma op die plaas wat vir my verskriklik is, want toe ek begin het, was ek nog nie 'n ouma nie en ek het by die see gebly, nê. Maar ja, dis hoe my journey begin het. Ek gaan vir julle vinnig vertel net wat se inkomste ek gekry het, sodat julle net kan verstaan wat se impak hierdie program op my gehad het, en dan gaan ek julle 'n bietjie vertel van hoe dit my lewe verander het as gevolg van die finansies wat in my lewe ingekom het. So ek het Oktober maand begin, November maand het ek amper moed opgegee, want na my sewende week het ek gesê nee, wat, hierdie ding gaan nie vir my werk nie, en ek het amper moed opgegee. Maar onthou nou, November 2023, net wou ek moed opgee. In Desember toe kry ek my eerste sale. Januarie toe maak ek R10 600. Februarie 6400 en my doelwit wat ek in Januarie vir myself gestel het, is as ek 50 000 in my bankrekening kan hê teen die einde Maart, yes, dan is ek happy, nê? Dan het ek goud gekry. En daai Maart maand alleenlik toe maak ek R63 000. April maand maak ek op die kop 100 000 en 'n paar rand. Ek was uit my sokkies uitgeslaan. Julle moet weet, ek het toe nog voltyds gewerk. So ek het hierdie tyd, ek het my werk, hierdie my digitale besigheid het ek begin en ek het dit deeltyds gedoen. So ek het in die oggend, voordat ek het nog tande geborsel, dan luister ek Michelle se training. Voor werk het ek gou-gou my video gemaak, my video content uitgestuur. Wanneer ek 'n tea break gehad het by die werk, was ek op my foon, ek het boodskappe geantwoord. Met my middagete het ek baie kere oproepe gehad met mense en dan het ek my tweede video uitgestuur. Dan in die middag 3 uur dan jaag ek huis toe, kom ek by die huis, spring op 'n live en dit is hoe ek my besigheid gedoen het. Ek het 2 ure 'n dag so ingepas dat ek optimaal kon doen sodat ek geweet het dat ek 'n inkomste kan verdien. So na 6 maande staan ek op 175 000. Daai Oktober maand was dit my beste maand. Dis nou hierdie maand, 'n jaar gelede was my beste maand gewees. Toe het ek 101 000 in 17 dae gemaak. En in November maand toe bedank ek. Want toe het ek ook, daar was baie ander redes ook hoekom ek besluit het om te bedank, maar ek het ook besef dat ek baie beter lewe kwaliteit kan hê as ek 2 ure 'n dag werk en ek kan nog steeds doen wat ek graag wil doen. So wat ek toe nou gedoen het, is ek het nog nooit enige besluit geneem sonder die hulp van die Here nie, so ek het daaroor gebid. Voordat ek daai besluit geneem het, het ek vir die Here gevra om vir my wys, moet ek bedank of moet ek bly? En dis toe wat ek in 17 dae 101 000 gemaak het en toe weet ek ook die Here se hand sal oor my wees. Intussen tyd het ek 'n baie goeie en gemaklike lewe, want ek kon toe, na ek bedank het, kon ek Australië toe gegaan het. Vir die eerste keer in my lewe kon ek oor see gaan en julle almal dink om oor see te gaan is baie duur, nê? Nee? Jo, dis baie geld om oor see te gaan. Maar as jy so daaraan dink, nê, nee, een $900 sale het my retourkaartjie betaal, nê? Nee? Een sale. Dit is hoe vinnig jou lewe kan verander van ek het nie genoeg geld om kos te koop nie tot een sale en ek vlieg oor see, nê? Nee? Vir my was dit soos 'n ongelooflik net om daai shift te kan kry van wanneer jy besef dat dollars maak 'n verskriklike impak. So my oudste broer is ook in Australië. Ek het en hy is nou al 20 jaar in Australië en vir die eerste keer in 20 jaar kon ek by my broer se voordeur ingestap het. En hy sê vir my, "Sussie, jy's hier," en ek sê vir hom, Kan jy glo ek is hier? Julle, dit was vir my een van die grootste doelwitte gewees wat ek gehad het om as ek net eendag weer my broers kan sien. Want ek het gedink ek gaan hulle nooit weer kan sien nie. En ek het al genoeg in my lewe verloor. Mense vir wie ek baie lief is, het ek al genoeg verloor. Ek het my dogter verloor 7 jaar gelede. Dinsdag was dit 7 jaar en volgende jaar emigreer my ma nou ook Australië toe. So ek verstaan 100% wat die kwaliteit tyd vir ons kos. Elke dag wat jy by die werk sit, wat jy gebombardeer word deur ander mense se besigheid, hoe jy moet topperformer wees om vir hulle drome te werk. Terselfdertyd krepeer jy jouself. Jy kan nie eers vir jouself kos koop nie, maar jy moet elke dag, jy moet daai laaste paar sente moet jy in jou kar se petroltank ingooi om by die werk te kan kom sodat jy jou salaris kan kry sodat jy weer nie kan deurkom nie. Dit is waar ek was, nê? En toe dit alles vir my verander as gevolg van die Legacy Builder en digitale inkomste strome. Jy moet ook besef wanneer jy eers in hierdie ding in is. Eers aan die begin dink jy nee, ek sal dit nooit kan doen nie. Maar as jy eers in dit in is, dis dit asof ander deure vir jou oopmaak. Jy sien ander geleenthede. Jy create vir jou ander inkomste strome ook. Jy het nie nodig om net te resell nie, nê? Daar is soveel maniere waarop jy verskillende inkomste kan genereer. Ek tel nie eers hoeveel ek het nie, maar ek het verskeie inkomste strome. Ek het nou net in my spreadsheet hier geupdate. En ek sien toe, weet julle, ek het hierdie week R28 000 verdien. Ek het op die dag wat my dogter nou 7 jaar weg is van my af, wat altyd 'n baie emosionele, baie moeilike dag is, daai dag het my skoondogter siek geraak en my kleinseun. Ons moes dokter toe gery het. My skoondogter was op druk geweest. Dit was 'n horrible dag. Maar daai dag, toe kry ek 'n $600 sale, sonder dat ek gewerk het daarvoor. Ek het na my familie omgesien. Ek was daar om vir my skoondogter te kan help. Ek was daar om my kleinseun te help terwyl hy verskriklik siek was. Ek was daar om vir my seun gerus te stel en te sê, dis oukei, jy kan by die werk bly. Ek sal vir jou laat weet wanneer dit nodig is. En toe dit nodig was, toe sê ek, kom, jy moet nou kom. Né? Dit is die verskil tussen wanneer ek vir 'n baas sou gewerk het, sou ek nog in PE gebly het, ek sou nog vir hom moes gevra het, kan ek asseblief afkry, ek moet dringend by my familie uitkom. Ek sou vliegtuigkaartjies moes boek. Nou bly ek op die plaas hier reg by hulle. Dis wonderlik, want ek doen my 2 ure werksdag vir Legacy. Ek stap by my skuifdeur uit, ek gaan om die draai en dan sien ek sulke klein handjies wat vir my sê, "Ouma," nee, dit is die wonderlikste ding is om wanneer jy op daai punt gekom het waar jy in vrede kan leef. Wanneer jy soveel vrede in jou gemoed het, dat jy weet jy het nie nodig om bekommerd te wees oor ander dinge nie. Ja, daar's altyd ander goeders wat in 'n mens se lewe inkom en die duiwel kom ook nou mos maar en hy's ook mos maar lustig en hy sal vir jou altyd 'n struikelblok gooi, nê? Maar vandag weet ek dat ek op die 19de Oktober 2023 die beste besluit van my lewe geneem het. Daai dag, en dit was ook 'n geloofstap geweest. Ek het daai dag vir die Here gevra, moet ek dit doen? Ek het daai dag toe ek moes bedank, het ek gevra, moet ek dit doen? Nou het my seun hulle vir my gevra, mamma, kom bly asseblief by ons. Ons wil jou hier hê permanent. My seun wil sy ma by hom hê, my skoondogter wil my hier hê. Hulle, hoeveel skoondogters is daar buitekant wat dit kan sê? Ek is so bevoorreg om die wonderlikste skoondogter te kry. En my kleinseun, om hom te sien groot raak, om elke dag tyd met hom te spandeer. Geen geld in die wêreld sal dit kan betaal nie. Geen geld in die wêreld kan tyd terugdraai nie. Jy sal nooit weer daai eerste sien nie. Jy sal nooit weer daai groot oomblik kan bywoon as jy nie van die begin af daar was nie. So dit is nou maar my deel van die storieetjie. Ek wou net dit graag met julle gedeel het dat as jy op daai punt is waar jy voel, moet ek die kant toe of daai kant toe, soos ek gesê het, daar's altyd twee keuses. In die eerste plek gaan ek vir jou sê, maak altyd seker dat wat jy doen, moet jy vrede in jou hart hê. Jy moet met die Here hieroor gepraat het. As hy sal vir jou wys of dit die regte ding is om te doen. En as dit is, dan sal hy vir jou die deure oopmaak en dinge sal outomaties in plek val. Dit is hoe jy weet jy wandel in die vrede en van die Here, nê? En dan wil ek ook vir jou sê, as jy 'n mamma of 'n pappa is met kinders wat weg is van die huis af en jy wil jou kind terug hê, of as jy daai kind is wat jou ouer by jou wil hê, wanneer jy vir jou familie wil omsien, maar finansiëel is dit nie moontlik nie. 'n Dollar inkomste verander alles. Dit is so. Ek sou nooit gedink het dat ek 'n $300 betaal het 2 jaar terug en vandag het ek al oor die 800 000 verdien. So as ek dit kan doen, 'n skaam teruggetrokke 50-jarige, niks staan in jou pad om dit ook te doen nie. Baie dankie julle almal. Jo. Natasha, jy het so inspirasie gewees nou. Wow. Baie, baie, baie dankie. Dankie, dankie, dankie. Dankie. Natasha, net 'n laaste vraag vir al die mense daar buitekant wat vanaand, jy het nou so mooi verduidelik dat as jy daai vrede, jy bid eers en jy vra vir Vader en dan, dis nou vir my so mooi hoe jy verduidelik het, as jy daai vrede oor jou kry, dat dan weet jy daai vrede, dit is wat Vader wil hê jy moet doen. Maar vir almal vanaand wat vir hierdie kyk en dink, sal Natasha kry dit reg, maar sal ek dit kan doen? Wat sal jou stukkie raad vir hulle wees? Wat moet hulle doen? O, eerste, as jy nou oor daai is, die Here het vir jou die go ahead gegee, nê, en nou is jy in jou kop. Jy's nou nie meer in jou hart nie, nê. Nou is dit soos in, okay, nou gaan ek hierdie ding moet begine doen. Ek voel verward, ek voel oorweldig. Die heel eerste ding wat jy moet doen is, jy sluit by die A-span aan. Jy sluit by die A-span aan en jy sorg dat jy in 'n veilige community is. Jy het nie nodig om hierdie ding op jou eie te doen nie. Jy gaan nooit alleen gelaat word nie. Ons is 'n klomp mense en ons almal is Afrikaanse mense. Ons is almal kinders van die Here. Ons is almal in daai groep. En as iemand 'n vraag vra, gaan jy verseker weet iemand gaan vir jou antwoord. En dan nadat jy nou aan die A-span aangesluit het, gaan deur jou training. Moenie 'n cowboy wees soos ek nie, né? Ek was 'n cowboy gewees aan die begin. Ek het nie my program geleer nie en ek het nie gedoen wat van my verwag word nie. Dis hoekom ek daai eerste 7 weke gesukkel het. Want ek het nie gedoen wat ek moes doen nie, want ek wou 'n cowboy wees, né? Moenie 'n cowboy wees nie. Gaan deur jou program. Net soos jou bemarker vir jou daardeur gaan vat, hulle gaan vir jou sê jou eerste maand sorg jy dat jy jou training doen en dan begin jy bemark. Jy gaan eers begin bekommerd wees oor 'n sale in jou tweede maand. Moenie daai eerste maand druk op jouself sit nie. En onthou, jy moet hierdie ding geniet. As jy angstig gaan begin, dan gaan jy nie 'n goeie, jy gaan nie lekker voel nie, né? So kom in met 'n blymoedige hart. Wees dankbaar vir elke nuwe dag, elke nuwe ding wat jy leer. As jy nou ietsie reg gekry het wat jy 2 ure terug nie geweet het hoe dit werk nie en jy kry dit nou reg, wees trots op jouself. Gee vir jouself daai brownie points. Onthou, daar's nou niemand wat nou by hierdie werk is wat vir jou gaan sê, "Well done, jy het nou goed gedoen" nie, nê? Doen dit vir jouself. En wees ook wees be gracious to yourself, nê? So wees genadiglik vir jouself. Onthou, dit is splinternuut. Meeste mense, meeste van ons het geen agtergrond hiervan gehad nie. So brace your pace, vat dit stadig, doen elke dag 'n bietjie, word elke dag 'n bietjie beter. As julle my eerste video gaan sien, gaan julle lag. Ek het nou in die week het daar een van TikTok bring mos hierdie memories nou op, dan kan jy jou ou video's weer sien. En daar's toe nou een waar ek 7 dae of 6 of 7 dae in my journey is. Julle, foei tog, né? Nee? Maar as ek het hom reeds gepost op my story. So dat mense kan sien. Dis waar ek vandaan kom, Oh, né? wow. En as ek kon teruggegaan het 2 jaar terug om vir myself op dag 6 te gaan sê, hou net aan, né? Want dan sou my lewe nie gewees het waar ek vandag is nie. So moenie hierdie ding, né? Jy moet hier wees. Jy moet uit jou hart uit werk, nie uit jou kop uit nie. Want jou kop gaan vir jou klomp verkeerde goeie sê. Ek is nie goed genoeg nie. Ek dink nie ek gaan dit kan doen nie. Ag nee, ek sukkel te veel of wat ook al nie. Daar, ek het nie meer tyd nie. Ewe skielik loop alles verkeerd en nou is die tyres moet vervang word, bla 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 nie. Ewe skielik gebeur die lewe, nê? Want dis hier. Maar as dit hier is, as jy sê ek doen dit vir my familie, ek doen dit vir die rede en vir daai rede, jy moet jou doelwitte neerskryf. Dis bitter belangrik. Ek sê altyd vir my kliënte, jy moet sorg dat jy 'n vision board het. Ek het nooit in 'n vision board geglo nie. Ek het gedink is airy fairy. Jy lieg vir jouself as jy 'n vision board het. Toe ek op die 1 Januarie 2024 het ek vir my daai vision board create waarop ek gesê het ek wil 50 000 teen Maart hê en ek het nog vir myself gelag gaan gesê, droom groot, sussie, droom groot, nê? Nee? Doen dit. En terselfdertyd is dit ook 'n manier waarop jy kan afmerk wat se doelwitte het jy bereik deur die jaar, want 'n mens vergeet vinnig. Jy vergeet vinnig. O, ek het toe vir my besproeiing in my tuin gesit, nê? O, ek het toe nou dit en dit gedoen, nê? 'n Mens vergeet van die klein dingetjies wat jy gedoen het met geld wat jy nie voorheen gehad het nie. Ja. Oh, wow. Julle, kom ons klap net vir Natasha hande en stuur vir haar nog hartjies. Dit is amazing. Wat 'n wonderlike storie van sukses. You broke out of the rat race. Dis amazing. Baie baie dankie, Natasha. Dankie, Dankie, Renée. dankie, dankie. Ek voel so geïnspireerd en ek is seker hier's baie mense vanaand wat geïnspireerd voel, totaal en al. Dankie vir dit. Dankie, dankie julle almal. Sjoe. Weet julle wat, daar's daai stukkie in Openbaring wat sê ons sal vrykom deur die bloed van die lam en deur die krag van ons getuienis. En hierdie is 'n getuienis wat mense kan vrymaak van Natasha vanaand. Dankie, Natasha. Dis 'n absolute getuienis wat 'n mens kan inspireer en vrymaak. En soos ek sê, ek het nou vanmiddag met 'n bemarker gepraat in ons groep. Sy het 'n kans gevat. Sy het nog nie eers sales gedoen nie, maar sy het 'n stap in geloof gevat en sy het gaan bedank net om 'n kwaliteit lewe te kan lewe. Nou dis nie altyd wat jy moet doen nie, maar dis wat sy wou doen, maar sy gaan suksesvol nou wees, want sy moet en die program werk. So kom ons kyk gou verder 'n bietjie na die syfers en hoe werk die program. Nou, ek het so vinnig hier aangeraak, maar kom ons kyk net gou-gou weer. Hoekom is hierdie anderster? Jy hou 'n 100% profijt met Master Resale Rights. Jy jaag nie kliënte, vriende of familie nie en jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie, want as jy 'n transaksie het vandag, is daai jou geld. En daar's die vier transaksies, daar's die vier programme. Daai is in een dag. Daai is 'n sale op jou website en dis jou geld in een dag. So jy kan van 1700 af tot op R15.500 maak in een dag. En hierdie is die blueprint waarvan ons almal praat in ons TikTok en Facebook en Instagram video's wat jy volg, wat jou gaan help om in 2 ure 'n dag 'n winsgewende aanlyn besigheid te begin, dit te laat groei en outomaties te laat werk. Nou, Master Resale Rights beteken jy gaan nie kommissie kry op die produk nie. Jy het herverkoopregte. Jy kan daai produk verkoop soveel keer soos wat jy wil en jy hou 'n 100% profijt. Nou soos ek nou-nou gesê het, kommissie is 'n maatskappy wat vir jou uitbetaal, maar jy werk nie hier vir 'n maatskappy nie. Jy kry jou eie klaargemaakte digitale winkel. Dis wat jy kry in die Legacy Builder program. Dis jou winkel, jy gaan produkte verkoop in jou winkel op jou website met 'n outomatiese stelsel en ek gaan jou nou wys hoe jy dit gaan doen. Wat het jy nodig? Jy het net 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig. En jou rekenaar gaan jy min gebruik. Meeste van die tyd gaan jy jou selfoon gebruik. Een van die bemarkers sê 'n oulike ding vir my in die week. Sy hou haar selfoon vir my so op en sy sê, "My kantoor is in my hand, Renet. My hele kantoor is in my hand." Ek love it. Dit maak dit soveel makliker. Jy koppel jou PayPal en jou bankrekening met jou website. Wanneer 'n kliënt jou betaal, is daai 100% profijt in jou rekening. So kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie? Want die verskil tussen die twee is, 'n piramideskema is 'n maatskappy wat 10 of 30% of wat ook al kommissie uitbetaal en daar's verskillende vlakke en bene en jy moet nou mense werf en almal kry kommissie onder jou en so verder dit gaan, hoe minder kommissie kry jy en die ou heel bo, hy glimlag al die pad. Hierdie is nie 'n piramidesisteem of 'n skema nie. Jy gaan jou eie besigheid opstel waarop jy master resale rights het op 'n produk. Dis 'n 100% profijt en jy gaan daai produk verkoop. Soos jy amper soos 'n Takealot shop. Amper dieselfde, waar jy net produkte verkoop op jou eie webwerf. En jy bemark die Legacy Builder program. Nou daar's 4 programme, daar's 4 produkte wat ons bemark. Die $100 is die kleintjie, die Launchpad, die $300 Passive Daily Pay Blueprint, die $600 Digital Mastery en die $900 Legacy Builder program wat die almal se gunsteling is. Almal wil die $900 bemark, want die $900 beteken R15.500 profijt met een transaksie. So die program wat jy mee begin, alles onder dit is gratis ingesluit. So as jy byvoorbeeld met die $300 program begin, jy gaan die $100 gratis ingesluit hê. As jy met die 600 begin, dan gaan jy die twee kleintjies onder ingesluit hê en die $900 program sluit alles in. Wat is die sleutel? Master resale rights. Jy verkoop die produk van jou keuse, jy gaan een van hulle kies of almal in jou eie digitale winkel oor en oor vir die prys van 1. Jy hou 'n 100% profijt. So die $900 program, as jy hom een keer gekoop het en jy verkoop hom 57 keer, het jy R1 miljoen in profijt gemaak, maar jy het geen maandelikse uitgawes nie. Nou ek wil gou vir julle wys net so vinnig, hoe lyk jou aanlyn winkel wanneer jy begin om bemarking te doen. So ek gaan net gou hier skuif op my rekenaar en dan gaan ek hom gou vir julle oopmaak. Wanneer jy jou program koop en jy registreer by die Digital Growth Community, dan begin jy jou besigheid die oomblik wanneer jou webwerf geaktiveer word. Wanneer jy live gaan op jou webwerf, kan jy dadelik begin sales doen. Jy kan dadelik begin winsgewend raak. So daar's bemarkers wat al in hulle eerste week hulle eerste sales het. En met jou sales natuurlik nou kry jy 100% profijt. So elke keer wat jy 'n sale het, julle, dan klap ons hande, want dit beteken geld in ons PayPal of in ons eie bankrekening. So dit is hoe jou online shop gaan lyk. Dis jou Legacy Builder program online shop en 'n kliënt moet sy e-posadres insit, want jou stelsel gaan vir jou 'n database bou van elke kliënt wat jou webwerf besoek het. En wanneer jou webwerf oopmaak, is daar in die begin so welkom video van Michelle O'Neil wat die program gecreate het. En as ek sê, "Yes, I'm ready to have a successful online business," dit is wat jou program en jou besigheid verkoop, is 'n done for you digital business. Hierdie is opgestel vir mense soos ons. Toe ek begin het 13 maande gelede, het ek niks geweet van die aanlyn wêreld nie en ek het nie eers geweet wat beteken digitale bemarking nie. Ek moes dit Google. Alles wat jy nodig het, is ingesluit in jou program. Dit is 'n interaktiewe program wat jou website, sales funnels, alles vir jou insluit. Nou ek gaan net so vinnig, ek gaan nie deur die hele website gaan nie, maar ek wil net gou vir julle wys, want dis amazing. So wanneer jy kansie kry môre, gaan deur jou bemarker se website, want ek is seker hulle het almal hulle website links vir jou gestuur. Daar's soveel getuienisse op en jy gaan dit jou eie maak deur jou eie persoonlike foto in te sit. Maar wanneer 'n kliënt op jou website gaan koop vandag, en ek gaan so 'n bietjie afscroll tot op my sales page, dan gaan ek vir jou wys wat gebeur. So hierdie is jou sales page en hierdie is die $900 program. En wanneer 'n kliënt sê, "Click here to enroll," en hy maak oop, dan kan hy dadelik koop op jou website terwyl jy lê en slaap, terwyl jy 'n Sondagmiddagslaapie vang. So jou kliënt gaan al sy besonderhede en details invul en hy kan jou betaal met PayPal. Hy kan jou betaal met debiet of kredietkaart of hy kan vir jou 'n electronic transfer doen en jy gaan jou bankbesonderhede insit in jou website en hy gaan vir jou kan EFT. Maar wanneer die kliënt koop op jou website, in die geval van PayPal en debiet of kredietkaart, gaan jou website die produk aflewer ook aan die kliënt. In die geval van EFT gaan jy 'n e-pos ontvang of 'n WhatsApp en jy gaan vir jou kliënt die produk op 'n WhatsApp of op 'n e-pos stuur. Dis hoe jy jou produk aflewer. Dit is no hassle. Dis so maklik en eenvoudig. So dit is jou online shop, net so vinnig vir jou. Baie, baie maklik en eenvoudig en jy het geen ondervinding nodig nie. Al hierdie is klaar vir jou opgestel. Jy moet dit net soos plug in and play en koppel met jou domein en jy gaan leer hoe om dit te doen. Jy hou nie net 100% van die profijt nie, jy het 'n interaktiewe opleidingsprogram wat jou help om die vaardighede te groei om 'n suksesvolle besigheid te bou sodat jy 'n nalatenskap kan bou. Wat is jou nalatenskap? Hoe bou jy 'n nalatenskap vir jou familie? Werk jy ook dalk net om maandeinde rekeninge te betaal, want baie mense voel so. Ons werk en werk en werk, kom maandeinde moet jy 'n klomp rekeninge betaal, daar's niks geld oor nie. Dan wag jy letterlik net na 'n maandeinde, wag jy vir die volgende maandeinde om weer jou familie te kan treat vir iets. Maar geld vloei so vinnig deur ons vingers dat baie van ons voel asof ons net werk en werk en werk en nêrens kom nie. Maar nou kry jy die geleentheid om weekliks kontantvloei te skep vir jou familie. So hier's my vraag, wat is jou familie se drome? Waaroor droom jy as 'n gesin? Want jy het 'n interaktiewe opleidingsprogram wat jou gaan leer hoe om inkomste te genereer in net 2 ure elke dag deur 5 stappe te volg. Dis al wat jy nodig het, 2 ure elke dag. So jy kan selfs jou 8 tot 10 ure werksdag verruil vir 'n 2 ure werksdag as jy wil, vir 5 keer jou salaris. Want as jy werk, die gemiddelde salaris in Suid-Afrika is omtrent so R15.500. Nou as jy met een transaksie op jou website R15.500 kan maak, kan jy dit verdien in een dag. Dan het jy net 4 sulke dae nodig en dan het jy R62.000 en jy werk 2 ure 'n dag. En dis die verskil. Jy's vry om tyd saam met jou familie te spandeer. So jy kan daai dag verruil of daai werksdag verruil vir 'n 2 ure werksdag vir 5 keer meer as jou salaris. En jy kan tyd saam spandeer saam met jou familie en jy kan bou aan jou droomlewe. So daar's 4 pilare waarop hierdie besigheid gebou is. Die eerste pilaar is jou outomatiese stelsel, want jou besigheid werk vir jou terwyl jy slaap. Die tweede ene is attraction marketing. Kliënte kom na jou toe. Moenie bekommerd te wees nie. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Die derde ene is die 2 uur blueprint. Jy bly konsekwent sonder om jouself te oorwerk. Jy gaan leer om produktief te wees in net 2 ure elke dag. En die vierde ene is gemeenskap en mentorskap. Jy's nooit alleen nie. Jou bemarker gaan jou mentor word wat jou hand gaan vashou wanneer jy hierdie pad stap om jou eie aanlyn besigheid te bou. Kom ons kyk gou na die eerste pilaar, jou outomatiese stelsel. Jou besigheid werk terwyl jy slaap. Dis 'n klaar opgestelde besigheid. Jy het geen ondervinding nie. Soos Lenay sê, die slim mense het klaar alles vir jou gedoen. Dis 'n done for you digital besigheid. Wat kan kliënte doen met hierdie besigheid? Hulle gaan vaardighede aanleer. Hulle kan ander besigheid ook promote. So baie mense koop hierdie besigheid om ander produkte en ander besighede te gaan bemark, om te leer hoe om dit te doen. Derdens kan jy nuwe besigheid skep hier uit, want jy kan nuwe produkte create. Jy gaan dit leer binne in die program hoe om ekstra digitale produkte te skep wat jy ook kan verkoop teen profijt en wins. En dan die laaste, die vierde, is jy kan dit herverkoop. So daar's baie wat jy kan doen met hierdie interaktiewe program. Nou, jy gaan Facebook, TikTok, Instagram, YouTube en as jy wil ook Pinterest kan gebruik om jou program te bemark. Nou, net om julle weer terug te bring na Felicia toe, $900 terwyl ons 'n familie-ete het. Nou Felicia het vir haar hierdie aanlyn besigheid opgestel. Daai website hardloop vir haar 24/7 en daar het sy 'n $900 sale terwyl sy familie-ete het. Jy doen attraction marketing. Jy gaan nie kliënte soek nie, kliënte kom na jou toe. Jy gaan leer hoe om dit te doen en dit gaan jou net 2 ure 'n dag vat. Die aanlyn wêreld is jou venster tot onbeperkte kliënte. Al praat jy Afrikaans, het jy geweet dat daar 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld bly? Dit is onbeskryflik baie. Jy het net 4 van hulle nodig op die $900 program om R60 000 'n maand te verdien. Net 4 kliënte. Dis so maklik soos dit op jou webwerf. Jy kontak nie mense nie, jy pla nie familie en vriende nie en jy gaan nooit mense eerste kontak nie. Dit is elke introvert se droom hierdie hele. Jy hoef nie 'n ekstrovert te wees om hierdie te doen nie. Jy gaan leer hoe om mense te trek na jou toe, so hulle gaan jou kontak en hulle gaan na jou webwerf toe kom. En moenie bekommerd wees nie, jy gaan leer om dit te doen. Jy kan advertensies plaas op advertensiebladsye op Facebook. Daar's 20 miljoen mense reg oor die wêreld. Jy kan faceless marketing doen. Jy gaan leer hoe om dit te doen. Jy gaan leer om so 'n strategie te bou. Of jy kan bemarking doen deur middel van video's, net soos wat jy wil. Kom ons gesels gou oor die 2 uur blueprint. Jy bly konsekwent sonder om jouself te oorwerk. Jy moet net leer om die regte goed te doen in 2 ure 'n dag en is 5 stappe. Die eerste stap wat jy gaan volg in daai 2 ure 'n dag is jy gaan 'n 10 minute opleidingsvideo kyk en ons noem dit die 90 days. So jy gaan elke oggend net 'n 10 minute video kyk wat jou gaan lei. Jy hoef nie eers self jou, onthou, jy kry 'n besigheidsplan wat werk. Hoe volg jy daai besigheidsplan? Jy kyk hierdie 10 minute en dit is jou leiding vir die dag. Die tweede stap, dan skep jy jou bemarkingsmateriaal. Nou of jy faces wil doen of jy advertensies wil plaas of jy video's wil doen soos die meeste van ons, maak nie saak nie, maar jy skep dan in daai tydjie jou bemarkingsmateriaal. Jy antwoord jou e-mails, jy lees jou WhatsApps en antwoord hulle, jy plaas bemarkingsadvertensies op platforms en jy antwoord comments op platforms en die vyfde stap, jy kan live gaan op TikTok of jy kan gaan advertensies post. Dis die vyf stappe wat jy gaan volg elke dag. Dis so maklik soos dit. En moenie bekommerd wees nie. Jy kry volledige opleiding wat vir jou presies gaan wys hoe om dit te doen. Ek wil gou vir jou wys hoe gaan jou opleiding lyk wanneer jy gaan begin met jou opleiding. Nou, wanneer jy inskakel by die Legacy Builder program, al jou werk is online. So jy hoef nie eers, as jy 'n rekenaar wil gebruik, baie mense gebruik hulle foon om hulle opleiding te doen. As jy 'n rekenaar wil gebruik, gaan jy net Google Digital Growth Community. Maklik soos dit. En dan klik jy op "View all my Ons Ag, ek wil net gou vra, iemand se mikrofoon is aan. Sal julle my gou help? Sal jy net jou mikrofoon mute, asseblief? Daar sy. Dankie, dankie. Okay, so daar is jou Kajabi met al jou opleiding in. Nou, hier's die Legacy Builders program en julle daar so baie opleiding. Jy kan werklik waar nie misluk nie. Nou as ek op die Legacy Builder program klik en ek klik op "View my product", daar is 228 lesse in die groot $900 program. Dis so eenvoudig soos Robbie Wessels se leeu loop. Jy begin op jou eerste module, jy klik op "Start here", hy maak oop en jy kry net in die eerste module kry jy 6 e-learning lesse. Kyk hoe oulik is dit. What to expect, what is passive income, the winning mindset, the 2-hour workday. Dis waar jy gaan leer om jou 2 ure werksdag suksesvol te volg. En as jy hier uitgaan, dan het jy al jou volgende lesse. How to launch your website setup, hoe om jou website op te stel, start creating your empire, dis jou eie besigheid, marketing and social media, die passive daily pay blueprint, how to find and attract ideal customers, alles is net daar vir jou. En as jy heel bo gaan klik, so jy kan daai doen in jou eie tyd, absoluut, in die vorm van e-learning lesse. Party mense gaan sit een in 'n dag en maak dit klaar. Ander doen dit oor 'n maand, elke aand 'n halfuur of elke aand 'n uur. Dis absoluut jou keuse. So as jy opgaan heel bo en jy klik op "Access Community", dan maak jy gemeenskap oop en dis waar ons klaskamer is aanlyn. En daar's twee klaskamer. Jy kan deel word van die wêreldwye, jy gaan deel word van die wêreldwye klaskamer en jy gaan ook deel word van ons Afrikaanse klaskamer en hy lyk so. En elke dag gesels ons hier met mekaar. Jy kan vrae vra op hierdie klaskamer. Al jou behoeftes gaan vervul word. Hier is al die opleiding en ekstra training wat jy nodig het, is net hier binne-in. So jy kan regtig waar nie verkeerd gaan nie, julle. Dis amper asof alles is, dis regtig asof alles klaar vir jou gedoen is. Nou, soos ek gesê het, ons is op die oomblik besig met 90 dae en in hierdie 90 dae kry jy jou 10 minute leiding vir daai dag. Jy leer by 'n multimiljonêr en ons vertaal al haar werk in Afrikaans spesiaal vir jou dat jy dit in Afrikaans kan hoor, maar jy leer by 'n multimiljonêr hoe om vir jou 'n besigheid te bou en dis hoe jy gaan winsgewend raak. Kyk gou-gou hierso. Een van die bemarkers op ons groep het 'n vraag gevra. Sy het gevra, "Ek weet nie wat ek verkeerd doen nie. Die mense los comments dat hulle belangstel en dan stuur ek my WhatsApp nommer, maar hulle kom nie." En 18 spanmaats het haar gehelp net daarso. 18 spanmaats met insiggewende antwoorde. So elke keer as jy 'n vraag wil vra of jy het hulp nodig, het jy jou mentor aan die een kant, maar jy kan in die klaskamer ook 'n vraag gaan vra en 18 mense gaan jou antwoord. So jy het so baie mense om jou wat jou gaan sterk maak in hierdie proses. Jy hoef nie bang te wees nie. Nou kom ons gaan gou terug na die vier produkte toe. Wat is die verskil tussen hierdie vier produkte? Die groot $900 ene het 228 lesse. het alles ingesluit. Die $600 een, die Digital Mastery, waar die $900 program 226 e-learning lesse bevat, het die $600 ene, wat ek net gou weer kyk, het hy byvoorbeeld 129 lesse. So hy is so klein bietjie kleiner, bietjie minder opleiding in hom. Jy gaan 'n meester word in digitale bemarking, is net so goed, maar dit word ook jou inkomste stroom. So die verskil is in opleiding verskil dit. So hoe kleiner jou program is, hoe minder opleidingssessies het hy in, maar dit is voldoende. Jou hele webwerf is in al vier die programme ingesluit. En jou aanlyn klaskamer is ingesluit in al vier die programme. So jy hoef nie bekommerd te wees nie. Jy kan met 'n kleiner program begin, want jy kan later upgrade na 'n groter program toe. So as jy byvoorbeeld op die $100 wil begin, dan upgrade jy net later na die groter een toe. Jy gaan net die verskil in betaal. So dis so maklik soos dit. Onthou nou, jy kry 'n 100% profijt op hulle. So kom ons kyk gou-gou na die $900 ene. As jy 4 $900 produkte verkoop het vir die maand, het jy $3600 profijt. Dis alles joune. Jy deel nie daai profijt nie. Die Legacy Builder program gaan jy maand tot maand gratis gebruik. Mahala. Dis fantasties. So jy hoef nie nag wakker te lê en te dink, "O gits, ek moet nog betaal vir my webwerf" nie. Jy gaan daai gebruik gratis. En dis R64 000 in 2 ure. Die $600 program, as jy 4 kliënte het op die $600 program, het jy $2400 in profijt. Dis 40 000 in profijt vir 2 ure 'n dag. Wat kan jy verkoop? Net wat op jou webwerf is. So onthou dat as jy begin byvoorbeeld met die $300 program, kan jy die 300 en die $100 verkoop. Jy gaan nie die 600 en die 900 beskikbaar hê nie, maar jy kan altyd later upgrade soontoe. Ek sê altyd vir mense, beter om eerder nou te begin met 'n kleiner program as om te wag tot later, want jy kan so lank begin geld verdien en profijt maak. Op die $300 program, jou inkomste stroom, $1200 in profijt, R20 000 in profijt in 2 ure elke dag. Die $100, as jy 4 kliënte het, is dit $400 in profijt. Dit is R7000 in 2 ure elke dag. En daar is jou 4 programme, daar is jou 4 produkte. So kom ons net gou weer deur hulle gaan. My vraag aan jou nou is, wat is jou gesin se behoefte? 'n Ekstra 10, 20, 40 of R60 000 per maand? Want nou kan jy kyk na watter program gaan vir jou dit gee wat jou gesin se behoeftes is. Die rede hoekom ek begin het met die $900 program is ek het 'n groter inkomste nodig gehad. Toe ek die eerste keer toe ek en ek het my program gekoop by Mariana Miller. Sy bly in Hoedspruit en sy's 'n amazing vrou. En die dag toe sy dit vir my verduidelik, julle, ek was so op my senuwees gewees, want ek het gedink, "Oh, wat is hierdie?" En Mariana is hier in die klas vanaand. Mariana, ek is so bly jy's hierso. Ek is so bly jy daai aand, daai dag daai advertensie uitgesit, want anders was ek nie hier nou nie. En julle, Mariana het so mooi vir my verduidelik. Ek was baie bang. En my eerste gedagte op daai stadium was, ek gaan begin met die kleinste program. Maar toe ek gaan bid en ek raak rustig en ek luister na alles wat Mariana sê en ek lees die goed wat sy vir my gestuur het, toe besluit ek, ek gaan induik en ek gaan hierdie risiko vat en ek gaan begin met die $900 program en ek's nog nie een dag spyt nie, want ek het nie 'n maandelikse fooi nie. Dis net inkomste en ek gebruik die program elke maand gratis. Jy het net een keer opstelkostes. Jy koop jou program een keer. Jy registreer een keer met $39 en dan gaan jy later jou domein koop op GoDaddy om jou webwerf te host en dis enigiets tussen 15 en $38, dis goedkoop. In Suid-Afrika is dit so tussen 250 en R500. So dis regtig nie duur nie. So ek het een keer opstelkostes gehad vir my program toe ek dit gekoop het by Mariana 13 maande gelede, net een keer. Met my eerste sale het ek my geld teruggemaak. En die oomblik toe ek my geld terugmaak, toe dink ek, "Oké, okay, nou hoef ek nie meer te stres nie. Ek het my geld teruggekry. Nou moet ek net aangaan met my bemarking en ek moet net nog geld maak." Julle, 13 maande later, ek het oor R1 miljoen in inkomste. En ek sê nie hierdie vanaand om te spog of om te boast oor dit nie. Ek sê dit in absolute nederigheid, want toe ek begin het, toe ek daai aand, ek sal nooit vergeet die aand, dit was hier by die aand 7 uur of 6 uur of so iets wat ek vir Mariana toe die $900 oorbetaal het. Daai nag het ek nie geslaap nie. Ek het geweet hierdie gaan werk, maar my vrees was, gaan ek dit regkry? Ek het gesien daar's ander mense in Suid-Afrika wat dit gaan doen, maar gaan ek dit regkry? En ek het so gebid en gevra, asseblief Vader, help my net hierdeur dat ek dit net my opleiding doen, dat ek dit net regkry, en ek het. Daai geld wat ek spandeer het, het ek 57 keer nou al teruggekry, omdat ek die program gratis kan gebruik elke maand. En dis ons hartsbegeerte, is dat almal in hierdie A-span eventueel by R1 miljoen in inkomste uitkom. Nou ons jaag nie geld nie, ons jaag nie syfers nie. My gebed was net, Vader, gee vir my my daaglikse brood. Ek wil my skuld betaal, dat ek mense in die oë kan kyk, en ek wil vir my familie 'n beter dinge kan doen. Ek wil hulle kan finansier met 'n naweek weg of wat hulle nodig het. En dit was my hartsbegeerte en dit het gebeur. So dis nie 'n vinnige ryk word skema nie. Dis jou eie besigheid om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Ek weet nie van julle nie, maar ek kan dit nie verdra as my familie swaar kry omdat daar nie genoeg is nie. Dis nie vir my lekker nie. Ons dogter, haar tuimeldroër het gebreek nou die dag en sy het vir haar een gekoop 'n ruk terug, of hy is toe nou al uit waarborg uit. Daar is nie meer waarborg op hom nie en hy breek. En weet julle wat, ek het so week gewag en toe trap ek vas en toe gaan koop ek vir haar 'n splinter nuwe tuimeldroër en ek laai hom agter in die bakkie en ek gaan lewer hom af en ek klop aan haar deur en ek sê vir haar, hoorie sussa, kyk gou-gou, hier is 'n boks agter in die bakkie, help my gou dat ek hom uithaal. Mamma het vir jou vandag 'n nuwe tuimeldroër gekoop, sommer maar net omdat ek lief is vir jou en ek wil nie hê jy moet sukkel met jou wasgoed nie. Maar dis die tipe goed wat jy kan doen wanneer jy vir jou 'n eie besigheid bou. Minder skuld, meer tyd saam met jou familie, vakansie, vrede en harmonie in plaas van stres. So wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? Jy moet nou gaan kyk watter een van hierdie vier programme gaan vir jou werk. Die $100, die 300, die 600 of die $900 program. En moenie bang wees nie. So my uitnodiging vir jou nou is, boek 'n video call met jou bemarker vir jou eie unieke inkomsteplan. Want jou bemarker gaan al jou vrae kan beantwoord en ek seker hier's van julle vanaand wat nog baie vrae het wat jy graag wil vra. En jy voel soos ek gevoel het die eerste keer. Ek het Mariana gepeper met al die vrae. Jy gaan dalk ook dit wil doen. Maar boek 'n video call of 'n Wi-Fi call met jou bemarker so gou as moontlik en daai laaste paar vrae wat jy nog het, vra vir hulle, hulle gaan jou help. Ek het vir jou goeie nuus. Al die bemarkers in hierdie A-span is amazing. Almal van hulle help en as jy 'n program by hulle gaan koop, gaan hulle jou hand vashou en hulle gaan nie weggaan nie. Hulle gaan saam met jou stap. Jy gaan hulle kan bel, jy gaan hulle kan WhatsApp, jy gaan hulle kan video call. As jy vashak, dan gaan hulle daar wees vir jou. Ons het ook tegnikuste in ons span wat ons help met ons tegniese probleme wat ons ook kan gebruik. En ons het elke Maandag aand 7 uur het ons 'n live webinar waar jy kan inskakel, elke Maandag aand 7 uur, en jy gaan deel word van dit. Daai's gratis. Ons het elke Donderdag aand so 'n live webinar en dis my uitnodiging aan jou. Gaan sit en gaan dink ernstig en gaan bid soos Latasha het gesê, gaan bid. En ek hou so baie van wat Latasha gesê het. Bid tot jy daai vrede kry, en as jy daai vrede kry wat jy weet dat Abba Vader gee vir jou die go ahead, dan gaan jy suksesvol wees, want ons deurbraak is nie die Legacy Builder program nie. Die Legacy Builder program werk. Hy werk. Dit is 'n tool wat jy gaan gebruik. Maar ons deurbraak is ons hemelse Vader. Hy is ons deurbraak. So daarom dat jy in gebed moet oorgaan en vir hom moet gaan vra sodat hy vir jou kan voorsien deur hierdie program. So nou moet jy net gaan kyk watter een van die programme, en nog 'n ding. Moenie wag en sê ek gaan oor 3 maande begin nie. Is jy die moeite werd nie. 3 maande van nou af, as jy dalk nou wil spaar vir oor 3 maande, dan het jy 3 maande gemors. Ek sou eerder sê begin dan met 'n kleiner program nou, want die oomblik wat jy jou webwerf aktiveer, kan jy dadelik begin profijt maak en dan kan jy daai profijt gebruik om te upgrade na 'n groter program toe later. So wat is beter, om 3 maande te wag, te spaar en 3 maande later te begin, of eerder vroeër te begin met 'n kleiner program? Want dan kan jy dadelik begin aktiveer en begin jou bemarking doen, so gou as moontlik geld verdien en met jou profijt kan jy dan upgrade, dan hoef jy nie so lank te spaar nie. So dis hy, julle, baie baie dankie vir julle tyd. Ek hoop dat ek almal van julle in ons online classroom training gaan sien op 'n Maandag aand 7 uur en van julle gaan lees waar julle gaan skryf, ek het vandag $300 gemaak en ek het my dogtertjie gevat vir 'n roomys. om te celebrate of ek het vandag $900 gemaak. Ons lees dit elke dag as ons in ons aanlyn klaskamer ingaan en dis so exciting. En ek hoop ek gaan vir julle ook binnekort daar binnekant sien. Jy kan hierdie doen. Baie baie dankie vir julle tyd en mag julle lekker slaap en mag julle 'n heerlike geseënde aand hê. Liefde vir julle.